Goeiemôre broers en susters. Ons is dankbaar dat ons 'n nuwe mikrofoon mag hê, maar ek wil net hoor of dit nog duidelik is daar agter in die kerkgebou Rosurig. Baie dankie. As dit te hard is, moet u maar net 'n aanduiding gee. Vanmiddag om 3:30 vind daar weer 'n erediens in Huis Eikelaan plaas in die kapel en Prof Ben de Klerk sal met die woordbediening daar voorgaan. Dan wanneer ons hier uiteen gaan, nadat ons die wegstuurseën van die Here ontvang het, is u almal hartlik welkom om in die kerksaal 'n koppie tee of koffie saam te kom geniet. Die name van die volgende broers word ter approbatie aan die gemeente voorgehou vir die diens van ouderling: broers Gerrit Badenhorst, broer Bani Boneskans, broer Charles Reyneke en broer Tom Chambers. En vir die diens van die haken, broer Frans Dreyfout, broer Jan Adrian Elof, broer Anton Kreer, broer Johan Koetsee, broer Hannes Koetser en ook broer Enny Kreer. Ons katkesante kom nadat ons uiteengegaan het weer hiervoor in die middelblok by mekaar vir die katkesasie opening. En dan in die dagboek neem jy net kennis van die Bybelstudiegeleenthede wat weer hierdie week plaasvind. Dinsdagmiddag by Huis Eikelaan in die rooi sitkamer en donderdagoggend hier in die konsistorie. Dan broers en susters, onder die belangrike datums en sake wat ons moet onthou, sal jy sien dat daar 'n gemeentevergadering belê is vir 24 Julie na die oggendereediens. Die vergadering van die ouderlinge met die diakens het besluit om 'n gemeentevergadering te belê en die enkele agendapunt op die stadium is terugvoer van die finansiële kommissie oor die finansiële stand van die gemeente se sake. Sondag die 24ste Julie dan 'n gemeentevergadering. Suster Erna en broer Natie van Vieren was vir 'n geruime tyd lidmate van die gemeente gewees en ons het onlangs verneem dat Suster Erna oorlede is. En ons bid broer Natie en hulle geliefdes en ook almal in die gemeente wat met hulle nou saamgeleef het, die ryke troos van die Here toe. Dan volhard ons in ons voorbidding vir suster May Foster en ook broer Andrei. Suster May het gister en vandag begin met 'n reeks behandeling, sodat die witbloedseltelling ideaal kan wees vir die chemoterapie van Dinsdag. By twee geleenthede kon sy nie chemoterapie ontvang nie, omdat die witbloedseltelling te laag was. En dit is ons gebed dat hierdie behandeling uiteindelik daartoe sal bydra dat sy Dinsdag wel chemoterapie mag ontvang. Suster Rena Labeskagni het ook Woensdag toetse en sonars ondergaan. Sy donderdag afspraak by die onkoloog gehad. Ons verseker haar en broer Lappies ook van ons voorbereiding vir hulle. En suster Jeanette Fourie het 'n geslaagde galblaasoperasie in Kaapstad ondergaan. Ons bid haar ook spoedige en volkome herstel toe. En dan bly ons dink aan ons gebede. Ons het dit verlede Sondag ook afgekondig. Ons doen voorbereiding vir broer Henny, suster Magda en ook suster Karina Viljoen, wat die afgelope tyd nie goeie gesondheid geniet nie. Suster Magda en suster Karina moes isoleer vanweë COVID. Ons is dankbaar dat hulle uit die isolasietydperk is, maar hulle het maar nog las van die nadraai van die COVID-19 wat hulle onderlede gehad het. Ons is dankbaar saam met broer Nico en suster Leonie dat hy 'n geslaagde knievervangingsoperasie kon ondergaan het. Broer Flip, ons is dankbaar dat u vanoggend saam met ons in die ontmoeting kan wees. En broer Vaans het ook die afgelope tyd weer sy 6-maandelikse ondersoek ondergaan en ons is dankbaar vir die gunstige uitslae. En dan deel ons in die vreugde van suster Margrieta Pelser met die geboorte van haar tweede agterkleinkind, Elsie die Kritsinger. Tannie Margrieta, ons is saam met tannie baie dankbaar vir groot genade, en dit is ons gebed dat die Here ook vir Elsie in sy genade sal vashou. En ek glo, ouma Grootjie is jaloers op oupa en ouma wat einde Junie gaan kuier, maar baie geluk en ons deel in u vreugde. Dan verjaarsdag, Dinsdag die verjaarsdag van suster Leentjie van Jaarsveld, donderdag broer Laurens Du Plessis, Vrydag suster Magriet Du Plessis, broer Jan Karel Venter en ook klein Skalk Engelbrecht. Aan u almal hartlik geluk met die verjaarsdag. Mag die Here u in die nuwe lewensjaar sy liefde en trou gee.
saam met die beterskap en die siekte, Suster Magda, ons is dankbaar dat jij ook vanochtend op daar die bank kan sit en ek hier kan staan. Ons is dankbaar voor die beterskap wat jij ook ontvang het. Ons rig ons harte daarop dat ons die levende en heilige God in die eredienst ontmoet en ons sing saam van Skrifbremming 6:1, Skrifbremming 6:1, Skrifbremming 11. Ons het donderdag die hemelvaart van ons Here Jezus herdenk, bereiming van Handelingen, die geschiedenis, die openbaring van ons Here Jezus se hemelvaart. Julle wat so naar die Godsrijk al verlang, sal nou die krachten van die Geest ontvang, en oor die wijdes dan van land en see, uit nieuwe kracht van my getuienis gee. Skrifbremming 6:1, Skrifbremming 11, ons sing daar van die eerste 5 verse saam. Ons tree in die ontmoeting met die Here. Kom ons val in eerbetoon voor hom neer. Kom ons buig. Kom ons kniel voor die Here ons Skepper. Hy is ons God en ons is sy volk, sy kudde, sy skape deur sy hand versorg. Geliefde broer, suster en kind, genade, barmhartigheid en vrede vir u van God die Vader en Christus Jezus ons Here, deur die krachtvolle werking
van die Heilige Gees. Amen. Ons antwoord op die groetseën van die Here, en ons verheerlik om met die lofwoorde van Psalm 47. Psalm 47, die eerste en die derde verse. God vaar voor die oog met gejuig omhoog. Die trompette blink, die basyne klink. Met een groot geskal stijg bo berg en dal Godse glorie uit. Psalm 47, ons antwoord op die groetseën van die Here. En daarna bly u staan vir die belydenis van ons geloof. Ons belei ons geloof in die drie enige God, in die woorde van die apostoliese geloofsbelijdenis. In u hart belei u soos volg saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en 'n ewige lewe. Ons luister na die wet van die Here soos wat het afgekondig word uit Deuteronomium hoofstuk 5. Die wet van die Here uit Deuteronomium 5 vers 1 tot en met vers 21. Moses het die hele Israel bijeengeroep en vir hulle gesê, Israel, luister na die vaste voorskrifte en die bepalings wat ek vandag afkondig, sodat julle dit kan hoor. Julle moet dit leer en dit nauwgezet nakom. Die Here ons God het met ons een verbond gesluit by Horeb. Dit is nie met ons voorouers wat die Here hier die verbond gesluit het nie, maar met ons, ons hier wat vandag nog allemaal leef. Op die berg het die Here uit die vuur van aangezicht tot aangezicht met julle gepraat. Ek moes in daar die tyd tussen die Here en julle gaan staan, om die woorde van die Here aan julle bekend te maak, want julle het bang geword vir die vuur en wou nie teen die berg opgaan nie. Die Here het gesê, Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die plek van slavernij uitgelei het.
Jy mag naast my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneerde beeld van 'n god maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie en jy mag hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n besitlike God. Wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp. Maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Hou die Sabbatdag heilig soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie. Nie jy en jou seun en jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou bees en jou donkie of enige van jou diere nie, ook nie jou vreemdeling wat by jou is nie. Sodat jou slaaf en jou slavin kan rus soos jy. Jy moet onthou dat jy ook 'n slaaf was in Egipte land en dat die Here jou God jou met 'n sterk hand en 'n uitgestrekte arm daaruit gelei het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te vier. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, soos die Here jou God jou beveel het, sodat jy lang kan leef en sodat dit met jou goed kan gaan op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, ook nie sy saaigrond, sy slaaf en sy slavin, sy bees en sy donkie of enigiets anders wat aan jou naaste behoort nie. Ons antwoord op die wet van die Here en ons sing saam van Psalm 50 vers 8, 9, 10 en 11. Psalm 50 vers 8, 9, 10 en 11. Aan wie sy wet verwerp, sê God, wat meld jy nog van my verbond? En spreek jy nog van my gebod, my heilighede in jou mond, terwyl jy tog my roede haat, my woord verwerp, om my te smaad. Hy wat sy dank my offer met 'n hart gestem tot lof en prys, wat op sy weg en wandel het, hy is dit wat my eer bewys. En daar hy op my guns vertrou, sal hy met vreug my heil aanskou. Psalm 50, ons antwoord op die wet van die Here, en daarna soek ons sy aangesig. In gebed.
Ons Vader wat in die hemel is, vol verwondering, roep ons uit saam met die engele en die gerubs en die serafs wat die troon omring. Heilig, heilig, heilig is U, Heere God Almachtig. U heerlijkheid vul die hele aarde. En ook hier waar ons as U kerk in gees en in waarheid saam is, mag ons met die oog van geloof U heerlijkheid aanskou. U klee U self met majesteit. Wat een wonder is dit nie, dat ons nietige sondaar mense met U die Heilige God in hierdie oomblikke gemeenskap mag hê. Ja, dat ons so intiem en persoonlik met U mag omgaan. U ons Vader kan noem. En soos 'n kindjie haar hart voor haar Vader uitstort, mag ons, U kinders, ons harte open en het voor U uitstort. En wanneer ons ons harte oopmaak en het voor U uitstort, dan is het harte gevul met lofprysing en dankbaarheid. Want U gee dit uit genade aan sondaars om deur Jesus Christus U Seun U as hulle Vader te kan aanroep. U self het die versoening bewerk deur U Seun te gee om ons sondes te versoen. Dit is deur U genade dat ons 'n ware geloof kon ontvang en dat ons Here se volmaakte gehoorsaamheid, sy geregtigheid ons in daardie ware geloof wat ons ook kon bely het, toereken en skenk. Dit is ons wat na ons ou sondige natuur U woord en U wet verag het. Dit is ons wat verskeur moes word deur U toren. Maar U het die volle gloed van U toren op ons Here Jesus Christus laat afkom. U het ons bevry uit die heerskappy en die mag van die sonde en die duivel en ons sondige natuur. U het ons harte wat dood was, lewend gemaak. En nou kan ons uit diepe dankbaarheid U loof, U prys, U eer en U verheerlik. Deur in eenvoudige gehoorsaamheid U wet na die Gees na te kom. Deur in liefde te wandel, liefde tot U en liefde tot ons naaste. Ons dankie dat ons hierdie genade ons eie mag maak in 'n stikkende en gebroke wêreld. Waar daar soveel elendes rondom ons is, waar die gevolge van die sonde nog so sigbaar is en baie keer nog aan ons eie liggame gevoel kan word. En waar ons die gevolge van die sonde en die gebrokenheid aan eie lyf ervaar, in ons kleinste, intiemste kringe, dank ons U dat ons die heerlike, troostryke wete in ons hart mag koester, dat daar 'n dag sal kom, wanneer ons Here Jesus terugkom, en alles nuut gemaak sal word. Tot dan roep U ons op om in die geloofstryd te volhard, die oog gevestig op Jesus Christus ons Here, die begin en die voleinder van ons geloof.
Ons bid dat u deur die bediening van die woord ons vanochtend ook weer opnieuw sal vertroos en sal toerus oor hoe ons as u kinders in ons geloofstryd moet volhard. Daarom pleit ons dat u die bediening van u woord ryklik sal seën. Die bediening van u woord vandag in die gemeente, ook later vanavond weer, maar ook die bediening van u woord wêreldwyd. Ons dank u vir die heerlike belofte dat u woord nooit leeg, nooit onverrigter sake na u toe terugkeer nie. En u self bewerk die antwoord. Maak harte ontvanklik, verlig verstand, dat u woord mag ingaan vind. Maar rus ons ook so deur die gees toe, dat ons hier sal leer, sodat ons self ook verder die wêreld mag ingaan, en mag verkondig, mag getuig, deur die krag wat die Heilige Gees gee. In die naam van ons Here Jesus bid ons dit van u. Amen. Ons sing saam van Psalm 110. Psalm 110, die eerste en die tweede verse. In vers 2 sing ons, aan u so hoog in heerlikheid verhewe, gee ek uit Sion waar u sit en troon, die heerserstaf oor wie u mag weerstrewe, sprei voor al u oog, u heerskappy ten toon. Psalm 110, en daarna luister ons na die woord van die Here. Ons luister na die woord van die Here uit Exodus hoofstuk 17. Exodus hoofstuk 17 vanaf vers 8 tot aan die einde van die hoofstuk vers 16. Exodus hoofstuk 17 vanaf vers 8. Toe die Amalekiete kom om teen Israel te veg by Refidim, het Moses vir Joshua gesê, kies vir ons manne en trek uit, veg teen Amalek. Môre sal ek op die heuweltop gaan staan met die staf van God in my hand. Joshua het toe, soos Moses vir hom gesê het, gereed gemaak om teen Amalek te veg. En Moses, Aaron en Hur het opgeklim na die heuweltop. Wanneer Moses sy hand omhoog hou, het Israel die oorhand gekry. Maar wanneer hy sy hand laat rus, het Amalek die oorhand gekry. Toe Moses sy hande swaar word,
het hulle 'n klip geneem en onder hom neergesit. Hy het daarop gaan sit. Aaron en Hur het, een aan elke kant, sy hande gestit. Sy hande het bestendig omhoog geblei, totdat die son ondergegaan het. Joshua het Amalek en sy volk oorwin met die skerpte van die swaard. Die Here het vir Moses gesê, skryf dit in 'n boekrol neer as 'n blywende herinnering en stel dit duidelik aan Joshua, dat ek beslis die naam Amalek onder die hemel gaan uitwis. Moses het 'n altaar gebou en dit genoem, die Here is my banier. Hy het gesê, omdat 'n hand in die troon van die Here was, is daar oorlog vir die Here teen Amalek van geslag tot geslag. Die vertaling van vers 16 is onduidelik, daarom hou ek vers 16 ook aan die vooruit die 1933-53 vertaling. Vers 15, Moses het 'n altaar gebou en dit genoem, die Here is my banier, en hy het gesê, waarlik, die hand op die troon van die Here, oorlog het die Here teen Amalek van geslag tot geslag. Ons fokusverse is vers 9b, die woorde van Moses aan Joshua, môre sal ek op die heuweltop gaan staan met die staf van God in my hand. Vers 11, wanneer Moses sy hand omhoog hou, het Israel die oorhand gekry, maar wanneer hy sy hand laat rus, het Amalek die oorhand gekry. En dan vers 16a, wat ons geluister het na uit die 1933-53 vertaling. Geliefde broer, suster en kind, hoe gaan dit met jou in jou geloofstryd? As jy vandag vir 'n oomblik oor jou lewe, oor jou stryd in die geloof moet nadink, wat sal die gedagtes wees wat by jou opkom? Moeg en uitgeput? Aanvanklik het dit gevoel of ek sterk is. Ek kan die geloofstryd voluit stry. Ek sien kans vir die uitdagings wat die Here op my pad toelaat. Ek sien kans vir beproewinge wat die Here in my lewe toelaat. Ek kan letterlik uit vers 11 opstaan en weerstand bied teen die aanslae en die uitdagings wat ek moet trotseer. Dit was aanvanklik so. Maar nou? My werksomstandighede is van so 'n aard, dat ek net eenvoudig wil boedel oorgee. Kom ons los hierdie oorlog. Kom ons los hierdie stryd en begin 'n nuwe werkstryd by 'n nuwe werksplek. Baie sal sê die omstandighede in ons vaderland word onhoudbaar. Ek het dalk nog tot onlangs toe hoop gehad vir hierdie mooi land. Maar nou, slaggate, brutale moorde, korrupte staatsamptenare, onbevoegdheid, haat wat aangeblaas word. Nee wat, kom ons pak op en loop. Ek gee hierdie geloofstryd gewonne en ek gaan begin 'n nuwe stryd in 'n nuwe land. Tot onlangs toe het ek nog kans gesien om ons stikkende huwelike tweede kans te gee. Maar nou het ek genoeg gehad. Ek pak op. My man of my vrou kan die hond en die kat en die huis en die kinders kry, maar ek gee pad. Ouderdom en siekte. Hoeveel van ons het in die broosheid van ons menswees eenvoudig besluit, ek het nie meer die krag om vorentoe te beer in die lewe nie, ek gee moed op, daar is nie meer hoop nie. Dan wil ek jou vraag, geliefde,
Hoe gaat het met jou in die geloofstrijd tegen die zonde? Blijf jij staande? Of gee jy ook boedel oor? Word jy nou maar een gijzelaar van jou sondige gewoontes en nou lewe ek maar met de traak my nie achtige gesindheid? Wanneer Moses sy hand laat sak het, was die Amalekiete die sterkste. Het hulle die oorhand in die strijd gehad? Is dit hoe jou geloofstrijd lyk? Het, by wijze van spreken, Moses sy hande in jou geloofstrijd te moe geword? Het die seer en die swaar van die leven jou so moe gemaakt, dat jy nie meer wil stry nie? As een gelovige, as iemand wat bely dat jy aan Jesus Christus behoort, omdat hy jou gekoop het, na lichaam en siel, nou en tot in ewigheid, is boedel oorgee nie een optie nie. Hy die strijd waarin God ons geroep het, kan ons en durf ons nie tree nie, want hierdie geloofstrijd wat ons strij, is groter as onszelf. Het gaan oor veel meer as myself. My geloofstrijd is deel van die groter strijd tussen God se ewige koninkryk van lig en lewe en vrede en die skynryk van die Satan van duisternis, dood en onvrede. Ook hierdie slag teen die Amalekiete, die strijd van die volk Israel, was groter as net die oorlewingsstryd van een weerlose slawevolkie wat een trekvolk geword het en nou ook nog een vechtende volk in die woestijn moet wees. Die diepste was hierdie een strijd tussen die saad van die vrou en die saad van die slang. Dit was een strijd tussen Godse uitverkore volk en die instrumente in die hand van die duivel. As ons terugblaai in die geskiedenis, die slawevolk is pas uit Egypte bevry, uit die huis van slavernij. Uit die doodsgreep wat Satan op die saad van die vrou gehad het. Hulle het maar onlangs dier die Rietsee getrek. Die laaste note van Miriamse loflied in Exodus 15 het skaars weggesterf. En nou, voordat die volk die diep woestijn ingelei word, leer die Here hulle. Hy vat hulle aan die hand en hy lei hulle, hy voed hulle op in die geloof. Eers leer hy hulle, as ons dit kortweg kan beskrywe, in hoofstuk 16 en die eerste deel van hoofstuk 17, hy sorg en hy versorg. Dit is hy wat vaars water gee. Dit is hy wat kwartels en manna voorsien. Later leer die volk, hy maak nie net brakwater vars nie, waar daar geen water is nie, is hy die groot voorsiener. So word die volk geleer, om op hierdie geloofspad hierdie woestijn, vir hulle sorg en hulle versorging van God alles te verwag. En nou in die slag teen die Amalekiete, leer hy sy volk ook, hy is die een wat beskerm, hy is die een wat red, ook en vooral in die groot strijd tussen lig en duisternis. Amalek, die stamvader van die Amalekiete, was een nakomeling, een kleinkind van Esau. Amalekiete was instrumente wat die Here in die duivelse hand gegee het, en wat alles in die strijd gewerp het om te verhoed dat die volk Israel die beloofde land binnengaan. Die Amalekiete wou uitwis, hulle wou uitroei. En hulle aanvoerder, Satan self, het die ondergang van God sy uitverkore volk gesoek. Want uit die nageslag van Esau se broer Jakob, sou die verlosser van die mensdom gebore word, Jesus Christus, ons Here. Sien u dat hier die veldslag waarvan ons gelees het, oor baie meer gaan? Ter voorbereiding vir die groot strijd moet Joshua
En dit is een vooruitwijzing naar die heerlijke roeping wat hij later zal ontvangen. Joshua moet mannen kiezen om samen met hem tegen Amalek te gaan vechten. In zijn naam leed daar voor die volk alreeds een heerlijke troos opgesluit. Joshua, wat betekent die Heere, die God van die verbond, hij wat uit vrije welbehaal homself aan niet een gezonder mensen verbindt, hij is heil, hij is redding, hij is verlossing. Met die staf van God in zijn hand zal Mozes op die heuvel gaan staan. Vroeger het Mozes al iets geleerd van die staf van God. Dit is die staf waarmee hij die water van die Nijlrivier geslaan het. Al daar die tekens gedoen het in Egypteland. Later het hy met hier die staf die rots geslaan wat die Heere aangewys het. En daar is voor die volk water gegee. Wat Mozes op die heuvel met die staf moet doen, weet hij nog niet. Wat hij ook later zou leer, is dat het niet oor die staf as sodanig gaan nie, maar om die Heere van die staf van God. Het is niet die staf van Mozes nie. Hierdie staf waarmee Mozes die heuvel uit is, is een teken. Een teken waar die volk wijst op die almachtige God, Skepper van hemel en aarde, wat deur sy almagswoord alles in stand hou, verzorg en regeer. Het is die staf wat heen wijst naar die God van die verbond. By die staf van zijn hand wordt daar gepleit, gebed, geroep om die hulp van die almachtige God, die Heere van die verbond. Met die staf van God bid Mozes zonder woorden, dat die Heere van hemel en aarde sy vroere wonderen sal onthou, die wonderen in Egypteland, die wonder van die trek deur die Rietsee, die wonder van die verzorging, dat hy hierdie vroere wonderen sal onthou, en ook nou sy wonderdade tot verlossing van sy volk sal voortsit. Maar een mens is zwak en broos. Die Heere self weet hoe zwak van moed en klein sy kinders is van krachten, dat hulle stof is. Voortdurende roep en gebed, volharding en gebed sonder om moeg te word is moeilik. Mozes sy arms word moeg, sy hand sak, dan het die Amalekiete die oor aan. Dat Joshua en sy manskappe in hierdie strijd nie beswyk nie, moet Mozes voortdurend pleit op die trouw van die Heere, want vir geen enkele oomblik kan die volk, kan geen enkele mens daar sonder stand hou nie. Die uitslag van die strijd hang voluit af van die trouw van die Heere. Die staf van God wat Mozes met hom saamgeneem het, is die tydelike teken van die Heere se verbond met sy volk. En die strijd is in lig en duisternis, en die strijd is in die saad van die slang en die saad van die vrou, is dit die trou van die Heere God alleen wat die deurslag gee. Jou geloofstrijd van elke dag, my geloofstrijd van elke dag, is ingeweef in hierdie strijd tussen lig en duisternis, die strijd tussen lewe en dood. Wat sal toch die gevolge wees, as die kinders van die Heere in hierdie strijd boedel oorgee? Ek kan of aan die kant van die lewe, of aan die kant van die dood strijd. Om moeg te word en boedel oor te gee, is nie een optie nie. En die troos is, dit is ook nie nodig om boedel oor te gee nie. Want die groot oorlog tussen Godse ewige koninkryk en die skynryk van duisternis, en daar die groot strijd en die beslissende veldslag reeds plaasgevind. Daarvoor het die onverdeelde trouw van die Heere ons God gesorg. Die groot, beslissende veldslag tussen die saad van die vrou en die saad van die slang het op Goeie Vrijdag op een klein heuwel buitenkant Jerusalem plaasgevind. Daar op Golgotha het ons Heere Jezus die beslissende oorwinning oor die magte van die duisternis behaal. Die beslissende slag is gelever.
En ek en jy as kinders van ons hemelse Vader, het die heerlijke roeping, om in die laaste stryd, stuiptrekkings van hierdie groot oorlog, tussen lig en duisternis, ons roeping te kan uitleef. Omdat Satan nou nie meer die verlossingswerk van ons Here Jesus kan verhinder nie, probeer hy die verloste kinders van God van hulle verlossing vervreem. Hy wil hulle uit die geloofstryd laat tree. Moet daarom nie nou opgee nie. Moet nie nou uit jou ongelukkige huwelik pad gee nie. Jy kan nie nou uit die land waarin God jou en jou voorouers met sy heilige doel gelei het vlug nie. Want jou stryd is deel van 'n groter stryd. En die oorwinning is reeds behaal. Ons wag en ons stryd met gespanne afwagting op die finale veldslag wat sal plaasvind. Daar die groot slag in die laagte van Armageddon. Wanneer ons Here Jesus in die heerlikheid terugkom en die Satan finaal verslaan sal word en die ewige oordeel gewerp word. Tot op daardie dag, wanneer Jesus terugkom, is daar een stryd om te stry. Een geloofstryd. Waartoe jy en ek geroep is, waar ons ingelei word, net soos wat God sy volk die woestyn ingelei het. Maar jy het een baie groter troos, as wat die volk Israel gehad het. Allereerst, ons is nie strydgenote in 'n verlore stryd nie. Die oorwinning is reeds behaal. En meer nog, die heerlike troos van hemelvaart. Jesus Christus, ons ewige hoëpriester, bid vir jou in jou geloofstryd. Elke oomblik van die dag tree hy by God die Vader vir jou en vir my in. Bid hy dat die onverdeelde trou van die Here God ons krag en moed sal gee. Sodat wanneer daar angs en teëspoed kom, daar die krag en moed ons nie sal begewe nie. As vijande van veglus brand, dan bid Christus, pleit hy voor die Vader, en dan keer God sy hand en red jou lewe, want hy is getrou aan sy verbond, hy laat sy werk nie vaar nie. Na sy hemelvaart het Christus ook sy gees in die kerke gestuur. Die gees van Christus sig ook in jou, saam met jou, wanneer jy in jou geloofstryd nie weet hoe of wat om te bid nie. Die gees van Christus pleit saam met Christus vir jou met versigtinge wat in woorde nie uitgedruk kan word nie. Moses se voorbeding, sy stille geloofsoefening en woordlose roep tot God met die staf van God op 'n klein heuweltjie, sy gebed en geloof, terwyl die volk Israel teen die magte van die Satan gestry het, was maar 'n skaduwee. Dit was 'n heenwysing na die volmaakte voorbeding van Jesus Christus vir jou en vir my aan die regterhand van die Vader. Sy arms word nie moeg nie. Hy het nie 'n Aaron en 'n Hur nodig nie. Sy hande bly by wyse van spreke altyd opgehef tot die Vader, pleitend vir jou en vir my. Sy hande, wat die spykermerke dra, tekens van God se trou. En daarom is jy in elke geloofstryd, elke keer die sterkste, al voel dit nie so nie. Jy kan staande hou, en jy kan staande bly. Stand hou, en staande bly. Ons het mekaar gevra, hoe gaan dit in die geloofstryd? As ons eerlik moet wees, gaan dit goed? Die beslissende veldslag het plaasgevind. Die beslissende oorwinning is behaal. Op Golgotha het ons Here Jesus Christus die magte van sonde gebreek. Daar is nie 'n binding wat Heer Christus Jesus gebreek is nie. Hy het die gevolge van die sonde en die dood self oorwin. En nou,
En hierdie laaste veldslaaf waarby ons betrokken is, bid hy vir ons. En die Gees bid saam met ons Gees. Daarom gaan dit met jou goed in jou geloofstryd. Daarom bly jy staande en daarom alleen. Gaan dan terug kantoor toe. En weet dat jou Here in jou worstelstryd vir jou bid, jy sal staande bly. Gaan klim op die stroper, gaan versorg die vee, en weet dat jou Here in jou worstelstryd vir jou bid, jy sal staande bly. Gaan lewe jy as 'n gehoorsame burger in 'n goddelose land, en weet dat jou Here as jou ewige hoëpriester vir jou bid, jy sal staande bly. Gaan sê met 'n opregte hart vandag nog vir jou man of jou vrou te midde van julle sukkelende huwelik. Ek het jou lief. Ek is jammer. Doen dit omdat jy weet jou Here vir jou bid. Jy sal staande bly. Jy sal oorleef. Kom in die ouderdom. Kom in die siekteworsteling tot die bedaring en weet dat die Here Jesus Christus, wat ook siekte, lyding en doodsangs geken het, vir u bid. Die kake van die dood sal ons nie oorweldig nie. Die graf is nie die einde nie. Dit is geheilig, dit is die heerlike ingangsportaal. Dit is 'n vrye en 'n feestelike deurgang tot die vervulling van ons hoop en die ewige vreugde en heerlikheid by God. Staan op en gaan stry die stryd teen die duivel, die wêreld en jou sondige natuur. Stry dit in die oorwinning van Jesus Christus en jubel soos Moses, die Here is my banier, waarlik die hand op die troon van die Here, Jesus Christus wat opgevaar het, in eer en heerlikheid regeer. Die hand op die troon van die Here gee die oorwinning. Gaan stry jou stryd. Daar waar God jou geroep het, in die sekere wete, dat jy sal staande bly. Net omdat Christus na sy hemelvaart en tot en met sy wederkoms, elke oomblik van die dag, sonder om moeg te word, vir jou bid. En omdat jy in hom die genade van die Heilige Gees ontvang het, met hom een is in die geloof, is jy reeds oorwinnaar in die stryd. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dank U vir U trou wat nooit beswyk nie. Dit is deur U trou dat U kinders in 'n gebroke wêreld staande bly. U liefde en U trou wat U openbaar het in Jesus Christus ons Here. En sy werk wat hy hier op aarde volbring het. En wat hy ook nou na sy hemelvaart aan U regterhand voortsit. Ons dankie dat ons jong mense die eksamenseisoen mag binnegaan en die troostvolle wete dat hulle verlosser, hulle ewige hoëpriester aan U regterhand vir hulle intree. Ons dankie dat ons as broers en susters in die geloof ook vir hulle kan intree. Ons bid dat U elke jong mens, laerskool, hoërskool, student, wat in hierdie tyd besig is met voorbereidings vir eksamens en wat dalk al gaan begin met eksamen môre, dat U hulle sal seën met skranderheid. Dat U in hierdie tyd goeie gesondheid en krag sal gee, liggaamskragte. Ons dank U vir leerkragte wat U gee. Daardie leerkragte wat nog roepingsbewus is, vir wie die opvoeding van die jeug van 'n volk nog 'n roeping is. Sterk hulle ook deur U Gees. Verseker hulle ook van die voorbeding van ons Here Jesus, wanneer hulle getrou bly aan U woord en dit wat U openbaar,
en dit ook in hulle klaskamers uitdra en verkondig. Ons dra broers en sisters wat in hulle ouderdom groot sorg oor die toekomst en die levens van hulle kinders in hulle harte dra aan U op. Onsekerheid oor werksomstandighede, onsekerheid oor die toekomst van kinders en kleinkinders. Ons dank U vir die heerlike troos dat die oorwinning beslis is. Gee dat ons daarin vrede mag vind. Ons dra egpare in die gemeente aan U op. Wil U gee dat man en vrou in die huwelik uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig sal wees, mekaar sal opbou. Bewaar elkeen van bitterheid. Bewaar ons van opvleendheid. Geer het ons in die huwelik altyd deur die gesindheid van ons Here Jesus Christus sal openbaar. Ons dra broers en susters wat siek is aan U op. Ons bid dat U genesing sal gee vir hulle wat las het van seisonale siektes. Vir die seisoene wat wissel, waar ons vatbaar is vir verkoues en griep, ontstekings. Wil U genesing gee, herstel van kragte. Ons doen voorbidding vir hulle wat een groot stryd het teen ernstiger siektes. Ons dankie vir die vrede waarvan ons sisters mag getuig wat U aan hulle gee. Dat hulle U liefde en U trou konkreet beleef en ervaar. Ons dra hulle wat herstel na operasies aan U op. Seën die rehabilitasietyd. Sterk met volkome lewenskragte. Sodat ons broers en sisters wat herstel na operasies ook in hulle geloofstryd weer voluit kan stry in die oorwinning van ons Here Jesus. Ons bid ook vir hulle wat weekliks behandeling moet ondergaan in die hospitaal. Ons dankie vir dokters, vir verpleegkundiges, die gawe van die mediese wetenskap, waardeur ons broers en susters ook lewenskwaliteit uit U hand mag ontvang. Verseker elkeen van ons van U troue liefde en U nabyheid. Ons dank U dat U ons as broers en susters aan mekaar gegee het. Ons dank U vir die besondere wyse waarop ons ook ons gawes mag aanwend tot nut en tot voordeel van almal in die gemeente. Ons dank U vir die kosbare dienswerk van ons funksionarisse. Hoe hulle op 'n besondere en 'n selfopofferende wyse hulle dienswerk met vreugde verrig, selfs te midde van moeilike omstandighede. Ons dankie vir die samesyn met die nagmaalete, die gemeenteaand en die hamburgerbraai, dat ons ook so geloofsbande kan versterk, kan hoor hoe dit met mekaar gaan in hulle geloofstryd, en dan vir mekaar ook mag voorbidding doen. Seën ons as gemeente. Laat ons groei en toeneem in die liefde vir U en die liefde vir mekaar. Maak so van hierdie gemeente 'n suigkrag in die samelewing. 'N lig op 'n berg. Dit alles pleit ons van U in die heerlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons antwoord op die woord van die Here en ons sing saam van Skrifberuiming 10, Skrifberuiming 4, 5-4, Skrifberuiming 5-4, al 6 die verse. In vers 2 mag ons bely, dis Christus wat die skuld wou dra, die dood vir ons gesterf het, ja,
wat opgewek in glorie sit en altyd deur vir ons wil bid. Skrifberuiming 5:4, al 6 die verse waarin ons in die laaste verse ook bely, vers 5 en 6, ons sal oorwinnaars bly deur hom vir wie ons leef en ly. Ja, ek weet gewis, geen lewe of dood, geen engele mag, bo menslik groot, geen skepsel in die skepping wyd, geen ding in tyd of ewigheid, niks kan ons van Godse liefde skei wat ewig vas in Christus bly. Skrifberuiming 10:5-4, al 6 die verse, daarna ontvang u die seën van die Here. Jaar tot God en ontvang sy seën. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.